Vrydag 3 Oktober lees ek vir ons uit Johannes 1 vanaf vers 3 en vers 16. En dit sluit weer aan by ons gedagte oor die afgelope maand van God wat skepper is. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. Maar dan spring ons na vers 16 toe. Hoor wat sê hierdie teks, 'n kragtige teks. Uit sy oorvloed het ons almal genade op genade ontvang. Hoekom raak en verander God se grootheid ons? Hoe gebeur dit? Die Bybel praat altyd in terme dat God by ons teenwoordig is en dat hy op verskillende maniere deur die skepping met ons besig is. En tog in die midde hiervan kan dit vir ons voel of God ver is. En dat ons gedurig na hom op soek is. Maar in hierdie soeke breek God voortdurend op 'n kragtige en verrassende manier deur tot ons in die eenvoud van genade. Neem dus net tyd en oordink die gedagte van hierdie teks en wat dit aan jou doen. Uit sy oorvloed het ons genade op genade ontvang. Hierdie sin verwoord God se volgehoue uitreik na ons toe, in die midde van ons gebrek aan insig, in die weerbarstigheid van ons sonde en ons skuld en ons emosies. Die wonderbaarlike ding van God is dat hy op elke liewe dag op hierdie maniere na ons toe deurdring. Dit breek deur in ons uitdagings, in ons krisisse, om ons by 'n plek te bring waar ons die versekering ontvang dat daar vrede is tussen ons en God. En hierdie vrede van God se genade spoel oor in 'n vrede en 'n genade tussen my en die mense wat om my lewe en hierdie skepping wat vryspraak bring en groei bring. Neem vandag tyd en laat jou gedagtes toe om hierdie oorvloedige genade te vind wat op 'n dieper vlak na jou toe deurbreek. Kom ons bid saam. O Here Jesus, uit U volheid ontvang ek elke dag nuwe genade. U oorvloed raak nooit op nie en U liefde hou nie op vloei nie. Dankie dat U my nie gee wat ek verdien nie, maar oor my uitstort wat ek nie kan verdien nie. Maak my hart oop om U genade wel te kan ontvang en leer my om dieselfde genade aan ander te gee. Laat my lewe 'n lewende getuienis wees van oorvloedige goedheid en trou. Amen.